Welkom. Dis eintlik 'n geleentheid waar ons in aanraking met die Here moet wees. Ek hoop dat jy daarvoor ingestel is. Want in hierdie aanraking met die Here is dit hy wat in die eerste plek die belangrikste moet wees. Selfs nie eers die boodskap nie, maar hy self. Daarna kom die res. En in hierdie aanraking wees met hom het ek ontdek, as jy besig is met sy woord of sy woord besig met jou, is daar baie keer net 'n woord of een sin wat hy gebruik om jou te raak. Vat dit. Loop daarmee. Bedink dit. Want dis waardeur hy nuut in jou werk en transformasie laat plaasvind. So kom ons weet, dis nou oomblikke vir in aanraking wees met die Here. Ons tema vandag is, vind nou reeds, selfs nou, jou vreugde in die Here. En hy sal jou gee wat jou hart begeer. As ek nou iets wat in sy hart is aan jou kan oordra, hoe hy na jou toe kom, dan moet ek vir jou sê, hy sê, my genade is vir jou genoeg. Watter omstandighede ook al, daar sal dit vanaf die Here persoonlik wees, wat jou sal kan laat lewe, en selfs betekenisvol sal laat lewe. My genade, sê hy, is vir jou genoeg. Ons gaan vandag lees uit Psalm 37. Ek lees Psalm 37 vanaf die eerste vers. Moet jou nie ontstel oor skelms, en jou kwel oor skurke nie, want soos gras, vergaan hulle gou, en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Onthou nou, dis nou waar ons in aanraking met die Here is, jy wag vir hy woord, of hy sin, waarmee die Here self jou wil raak. Ek lees verder. Vertrou liever op die Here, en doen wat goed is, woon en werk rustig voor. Dis nou teenoor jou ontstel en kwel oor skurke, en wat alles om ons aan die gang is. Dan sê hy, vind jou vreugde in die Here. En hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Daar is nie sonder God lewe nie. Lewe wat die moeite werd is nie. Hy is die fontein van die lewe en as jy afgesny is van die fontein, kan jy die lewe nie hê nie. Dis omtrent soos 'n wingerdlood en 'n wingerdstok. As daai wingerdlood los is van die wingerdstok, kan dit nie leef en eintlik vrug voortbring nie. Ons kan nie sonder God nie. Ons is gemaak om in die nouste verbondenheid met hom te lewe. En waar 'n mens in verbondenheid met hom lewe, is dit anders. Psalm 37 vers 20 sê, goddeloses sal ten gronde gaan. Daar is nie lewe sonder God nie. Maar, daar staan ook in Psalm 37 vers 18, die Here sorg vir die lewe van die opregtes. Met God kom na lewe en vrede en vreugde. Staan in verskillende plekke in die Bybel. Neem byvoorbeeld Psalm 1. Oralste is dit eintlik 'n verbondenheid met hom lei tot lewe. 'n Unieke, spesiale soort lewe te midde van hierdie stikkende wêreld waarin ons is. Psalm 1 byvoorbeeld. Daar staan gelukkig, geseend is die persoon wat sy vreugde vind in die woord van die Here. Daar staan eintlik by woord die Vader wat ons leer hoe om te lewe. As jy so in verbondenheid met God leer hoe om te lewe, dan staan daar, word jy soos 'n boom wat by water geplant is, wat altyd groen is en wat vrug dra op sy tyd. Met hom lewe. 'N Ander gedeelte, byvoorbeeld Psalm 37 vers 3 tot 5 wat ons nou gelees, maar kom ek herhaal net vers 5. Laat jou lewe aan die Here oor. Laat hom God wees. Dan staan daar, hy
sal sorg. Oral op verskillende maniere. Handelinge 3 vers 19. Kom ek lees dit. Daarin staan dit so duidelik. Op 'n ander manier. Daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis en dan sal daar tye van verkoeking van die Here afkom. Verbondenheid met die Here. Dis al manier vir 'n mens om by lewe uit te kom. Die res is 'n worsteling en 'n tot niet gaan van alles wat die moeite werd is. Daar staan byvoorbeeld Kolossense 2 van vers 6 tot 10 staan daar byvoorbeeld dat as ons dan die Here aangeneem het, laat ons dan 'n verbondenheid met hom lewe. En hy net 'n bietjie verder staan daar, dan het ons 'n volheid in hom. En dan moet jy verder lees in Kolossense, waar daar gepraat van die al hoe meer van die lewe wat die Here dan vir mens gee. Kom ek noem 'n laaste gedeelte, Filippense 4 vers 4 tot 7. Daar staan byna soos in Psalm 37. Verbly julle altyd in die Here. En dan daarna staan daar jy hoef nie jou bekommer oor enigiets nie. En dan word daar gepraat van vrede saam met die Here. En daarna kom lewe en alles wat met lewe te doen het as jy Filippense 4 verder lees. So om God te laat wees, dan volg 'n betekenisvolle lewe. En ek wil weer sê, om God te laat wees, word op verskillende maniere gesê. Ons teksgedeelte sê dit op 'n unieke manier. Vind jou vreugde in die Here. Dis om hom God te laat wees. Dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart, soos die 2020 vertaling dit stel. Maar ons weet ook Filippense 3, praat oor om God te laat wees, op 'n ander manier. Daarvan vers 7 af sê Paulus, daar is niks wat kom by die waarde van om Christus te ken. En dan sê hy uiteindelik, al wat ek wens, is om hom te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding. En dan daarna kan hy verder praat oor die res van lewe. Maar al wat ek wens, is hom te ken. Dis die hoogste, dis die eerste, die verbondenheid met hom. Hom God te laat wees op 'n manier. Matteus 6 vers 33 sê weer, soek allereerst die koninkryk van God en wat hy wil. Dan sal hy al die ander dinge vir jou bygevoeg word. Soek allereerst die koninkryk. Dis 'n manier om God te laat wees. Psalm 73 vers 23 tot 26, daar staan uiteindelik, dat die psalmdigter al sê, daar kom niks vir my in waarde, of dit bo uit die hemel is, of onder op die aarde, niks is vir hom meer waardevol, as God self nie. Wel, om God te laat wees, is iets anders as om maar net as 'n hulp te sien, of 'n vyfde wiel aan die wa, wat ek so nou en dan, as ek het nodig kry, gebruik. Laat God wees in jou lewe. Psalm 37 vers 4, ons teksgedeelte. Vind jou vreugde in die Here, selfs nou. Ek gaan later praat oor die vreugde wat daar in die Here is. En uiteindelik dan, hoe jy gee die begeertes van jou hart. Maar, nou net eers, in Psalm 37, vind jou vreugde, en ek sê, selfs nou, want jy moet onthou, as jy Psalm 37 lees, dat dit in 'n tyd was, van ontstellende dinge, die wat dit skrywe, is bedreig, daar is om hom korrupsie en skurke, en wreedaards, dit loop heeltemal skeef om hom, daarom begin hy ons met Psalm 37 vers 1, moet jou nie ontstel oor skelms, en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou. Wat moet ek dan doen? Ek moet in die situasie, vir my, God laat wees.
nie die situasie, as die situasie en alles wat om my gebeur, my gemoedstemming bepaal, dan is dit my God. Dit neem die plek in van God. As iemand spesiaal selfs, my omstandighede, nee, my verhouding, my gemoedstemming en alles bepaal, iemand anders, dan word die iemand, iemand wat God se plek inneem. Dan kan ek uiteindelik ook nie eers daai persoon laat wees wat die bedoeling was, hy of sy vir my moet wees nie. Want die het nou vir my alles geword. Skrikwekkend is iemand vir jou sê, jy is my alles. Want het is net God wat het mag wees. So, in die omstandighede, is hy God as hy die bepalende een is. Hy persoonlik. Nie sy waarhede nie. Nie maar net sy tekste nie, hy self as jou bron van vreugde. Dan laat jy God, God wees. Wel, ons het nou gesien, die vreugde is in die Here, nie in omstandighede nie, wat hierdie psalmdigter, psalm 37, beskryf hier as verskriklik nie. Hy sê, in dit vind jou vreugde in die Here. Nou, ek het baie lang met hierdie boodskap geloop in my hart. Ek het dit al klaar uitgeskryf en uitgesorteer, soort van, vir my, en om iewers dit te verkondig. En natuurlik, alles klaar gereed vir hierdie boodskap, vind selfs nou jou vreugde in die Here, toe gebeur daar iets in ons nouer familiekring wat ontstellend is. En ek weet, voordat ek dit kan gaan verkondig, moet ek nou doen wat daar staan. Ek moet in die omstandighede een vreugde vind in die Here. Dit was tot duidelik. Ek gaan toe een kant, want dis al hoe dit kan gebeur, in die in aanraking wees met die Here self. Soos Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot hom en hy sal tot jou nader. En ek doen dit toe. En dan kos dit tyd en fokus op die Here self. En in die omstandighede wat het ontstellend is, is ek besig dan toe met hom. En hy self word toe vir my weer die bron van vreugde. En dis iets wat jy ontdek as jy dit met die Here doen. Hy is 'n bron van vreugde. Daarom staan daar, vind jou vreugde in die Here. Daarom sê Filippense 4, verbly jou in die Here. Hy is 'n bron van 'n spesiale soort vreugde, te midde van baie moeilike omstandighede. En partykeer soms terwyl daar nog trane oor jou wange is, is daar 'n dieper vreugde oor wie hy is. Want hy word jou vrede. Hy word jou lied. En jy ontdek perspektief in hierdie God wat jou lief het. En dis al waar jy dit kan agterkom, by hom persoonlik in tyd met hom. Wat jou lief het, het hy as God in sy almag nog steeds die God wees oor alles en almal. Jy verstaan dit nie altyd nie, maar dit is net so. En daai wete, daai perspektief, maak so 'n geweldige verskil. Psalm 46 vers 11 wat sê, ons moet stil word voor die Here. En dan sal ons sien, hy is God. Wees net maar stil tot God. En dan, as hy dit gesê het, sy ken my as God oor alles. Nou daai perspektief bring 'n sekuriteit en 'n vrede. En ek praat nou eintlik oor iets wat ek beleef het in my ontstellende omstandighede. En vir my nou nog soveel beteken. Daar ontdek ek, hy is my lied. Nie die mooi en die lekker om ons nie. Ons vreugde is nie in die lekker en die gemak nie. Dit maak die vreugde anders. Hy is daar
En dit wat hy daar bied, in perspektief en lig, in watter omstandighede ook al, maak dat jy beleef die erg van die omstandighede, rol nie van jou af soos water van die eens rug nie, nee, jy rol het af op hom. En dit is eintlik letterlik wat daar staan, in Psalm 37 vers 5. As daar staan, laat jou lewe aan die Here oor, staan daar die woord rol, snaaks in Hebreeus, rol dit af op hom, en vertrou op hom, en hy sal werk, hy sal sorg. Dis wat ek daar beleef, toe in sy teenwoordigheid. En ek het 'n stille, diepe vreugde, en die omstandighede het nog nie verander nie. Het is nog ontstellend. Maar die vreugde is daar. En dit is 'n onantastbare vreugde, eintlik, want dit is in hom. Wie hy is, wat hy bied, en wat hy daar doen, en die perspektief wat hy gee, en die hulp wat hy bied, in alles van hom. Vind jou vreugde in die Here. En jy, as jy dit nog gaan doen, jy het ander omstandighede. Gaan het waarschijnlijk op 'n ander manier gebeur. Die basis is net, dat jy met hom in aanraking moet wees, nader tot hom en hy sal tot jou nader. Moet nie wacht vir 'n gevoel nie. Soek hom net persoonlijk op, sy aangezig soos die ou vertaling sê. En dan moet het oor hom gaan. Ontdek wie hy is, hoe hy is, en wat hy daar vir jou bied. Vat tyd met hom persoonlijk. En dan, maak daarvan iets, dit wat jy daar achterkom, van sy liefde vir jou, van sy perspektief, van sy hulp, van wat ook al jy in jou omstandighede nodig mag hê. Ander gedeeltes mag dalk by jou opkom, jy gaan dit anders beleef, maar ek nou vir jou sê, daar's 'n vreugde in die Here, wat by niks anders kom nie, wat 'n geweldige verskil maak, as jy moet teruggaan in daai omstandighede in. 'N diepe vrede gaan het vooraf, en 'n vreugde, wat selfs die mense met wie jy dan te doen het, gaan help. Dit straal uit jou uit. Jy bring dit in situasies dan. Vind jou vrede en jou vreugde nou reeds in hierdie tye in die Here. Jy sal sien wat 'n verskil dit gaan maak vir jou lewe. Dis 'n soort vreugde wat nie oor lekker en gemaklik gaan nie. Dit is 'n onantastbare vreugde oor wie hy is en die gemeenskap met hom. Dis die perspektief en sy liefdevolle hulp. En dan wil ek die bestanddele van hierdie vreugde beskryf. Dis eintlik 'n vrede en 'n tevredenheid. Want hy is God oor alles, beleef jy. En dit is 'n vervuldheid, hierdie vreugde. Want onthou nou, ons is gemaak vir verbondenheid met hom. Dit waar ons hoort, dit van waar het ons kan lewe. En dit bring 'n vervulling, want daar is die leemte totdat jy daai verbondenheid met hom het. 'N vervuldheid belewenis. En dan natuurlik 'n hoop, 'n verwagting, want hierdie God, met sy almag en sy liefde, skep ook nuwe verwagting by jou, vir verdere lewe. Dit word nou weer moontlik om aan te gaan, en saam met dit alles, daai dank. Wel, hier is die bestanddele, kom ek noem het net weer, dis 'n vrede en 'n tevredenheid, dis 'n vervuldheid en 'n hoop en 'n verwagting en 'n dank. Dit saam is 'n dieper vreugde, wat kan bly. En dan kan jy gaan kyk hoe dat hy die begeertes van jou hart vervul. En ek gaan nie nou sê wat die begeertes van my hart hy besig om te vervul nie, oor my vreugde ook in hom nie. Maar dat ek dit sê, die interessante is, as jy jou vreugde in hom vind, in plaas van in ander goed soek, dan verander jou hartsbegeertes. Dis byna ook soos Johannes 14 vers 12 tot 14 stel, as jy in hom is, as jy
hom volg, dan kan jy net bid wat jy ook al wil, en hy sal vir jou gee. Hoekom? In die verbondenheid met hom en in die volg van hom, verander jou wil, en jy begin bid ooreenkomstig sy wil. Jou begeertes verander, as jy God, God laat wees. As jy in hom jou vreugde vind, jou vrede, en wat ook al nodig mag wees, hier staan nou vreugde, want vreugde is vir God een baie belangrike waarheid, werkelijkheid, wat hy vir elke kind van hom altyd wil gun. Hoe ouer ek word, hoe meer besef ek, God wil hy ons moet met vreugde, met blydskap lewe. Dit staan die Bybel vol. Hoekom het ek dit nou eers agtergekom? Hy is een God van vreugde. Om hom God te laat wees, beteken vooral ook by hom, om jou vreugde in hom te vind. En dan is dit so dat die begeertes van jou hart ook verander. En dis waarom dat maklik dan kan staan. Vind jou vreugde in die Here, dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. Ons kan nie sonder God nie. Dis in hom wat die volheid is. Dis in hom wat die lewe is. Vind jou vreugde in hom. En alles verander. Hy gee jou die begeertes van jou hart. Kom ons bid. Ons Here, daar is soveel dinge in die lewe wat ons ontstel, en dinge wat ons aandag aftrek, en ons gedagtes gryp, en ons emoties op pad vat. Dankie vir hierdie oomblikke in aanraking met U. Ek wil hê dat U God in my lewe moet wees. Gee dat ons die kuns, die lewenskuns van ons vreugde, in U te vind, te midde van wat ook al gebeur, dat ons dit by U sal kry. Dis waarvoor ons ook vandag hier by U is. En ons weet, as U met ons daaroor praat, wil U dit in elke van ons begin laat gebeur, as ons in aanraking kom met U self. Heer, ek bid so vir soveel wat ly vandag. Oor 100 miljoen in die wereld is nou al deur die virus aangesteek en het wat nie alles beleef nie. En daar was soveel wat reeds ons verlaat het as een volk daarvan. Maar ook ander smart en worsteling. Wees God in elke situasie. En laat die kinders steeds een vreugde in u vind. Daai vrede, die tevredenheid, die vergenoegdheid, die vervuldheid, die perspektief, die goddelike hulp, die verwagting en hoop, die dankbaarheid te midde van alles, die vreugde in U. Ons gaan nou met hierdie verwagting, dat dit in ons lewe al meer sal realiseer verder. Wat ons bid, kom vra ons in die naam van ons Here, die opgestane, lewende Jesus Christus. Amen. Nou ja, nou is dit natuurlijk tyd, glo ek vir jou ook, om iets te maak van een lied. As jy nou nie saam sing nie, neer die saam, of ga net in jou hart saam met die lied, wat dan nou gesing gaan word. Song of the
as ons nou hiervan af verder gaan, mag die genade van ons Here, Jesus Christus, en die liefde van God die Vader, en die helpende daar wees van die Heilige Gees, met jou wees, en jy dit beleef, God is 'n onuitputtelike bron van lewe, van vrede en van vreugde. Ek groet jou. Amen.